Paulus die Heilige Gees geef ons twee belangrike riglyne vir 'n Christense lewe. Die eerste is 'n Christenlewe van binne af buitentoe. Die wêreld leer ons jy lewe van buite af binne toe. So baie mense as ek vir hulle vra, "Gaan dit met jou?" dan sê hulle, "Ag, is nie maklik om oud te word nie. Ag, ek het hierdie pyn. Ag, ek het hierdie seer." Dit gaan gejaagd, dit is maar swaar, ons sukkel maar om kop bo water te hou. Met ander woorde, my buitenkant bepaal hoe dit met my binnenkant gaan. Hoe dit met my gaan, word bepaal deur hoe dit met my lyf gaan, en hoe dit met my omstandighede gaan. Paulus sê, Christen werk anders. Christen sê, al breek alles rondom my af, gaan dit met my goed, want my binnenkant word al hoe beter. My binnenkant word vernuwe. Wat sal gebeur as ek en jy so lewe? Iemand vir jou vrou, gaan dit met jou? Sê, dit gaan goed, want my binnenkant word al hoe beter. Ek het al hoe meer vrede. My hart is al hoe beter. Ek ervaar God al hoe meer. Vandag is beter as gister, want ek ervaar God al hoe meer. Ek is al hoe meer wie God wil hê ek moet wees. Die tweede ding wat Paulus sê, is dat 'n gelowige se lewe word bepaal deur die toekoms, nie deur die verlede nie. Ek onthou waarheen ek op pad is. Ek onthou wat die einde is. Hoe gaan dit met jou? Dit gaan goed, want ek weet waarheen ek op pad. Ek weet God is besig om die wêreld nuut te maak. En ek is daarvan deel. En elke dag is 'n tree nader aan wanneer God sy wêreld kom oordoen. Kom nuut maak en waar ek met 'n nuwe liggaam vir altyd saam met hom gaan bly. Elke dag is 'n tree nader aan die wenstreep. Vir elke dag gaan dit beter, want ek onthou die toekoms. Ek onthou waarheen alles op pad is. Die wêreld leer jou onthou wat gebeur het. Onthou jou sondes, onthou jou foute, onthou jou mislukkings, onthou gister en wat jy alles nie klaar gekry het en wat jy aan nie alles gedoen het nie en wat alles verkeerd geloop het. Fokus op vandag. Word oorweldig deur vandag. Voel vandag jy is nie goed genoeg nie. En jy het nie genoeg tyd nie en jy kan nie alles gedoen kry nie. Alles en nee, fokus op die toekoms. Fokus op, ek onthou wanneer ek op pad, en vandag is ek tree nader. En daarom fokus ek om innerlik nie te word, dat my binnenkant anders gaan wees, dat ek al hoe meer die persoon gaan wees en word, wat thuis gaan wees, in God se nuwe wêreld. Waar gaan jy vandag fokus? Wat gaan vandag bepaal of vandag in jou lewe, excuse tog, 'n sukses is? Hoe gaan dit vandag met jou gaan? Here God, dankie dat ons in U vrede vind. Dankie dat ons in U elke dag kan nuut word. Elke dag al hoe meer die mens kan wees wat U wil hê ons moet wees. En dankie dat elke dag 'n dag nader is aan U koninkryk oor die hele wêreld. Dankie dat ons uit die toekoms uit kan lewe. En dankie dat ek my waarde en my geluk en my vrede in my binnenkant kan vind. Dat al word my liggaam ouer en stikkend, al is ons omgewing en ons wêreld 'n moeilike plek, hierdie swaar kry is niks. Onthou die einde en dit inspireer my om binne nuut te word. Amen.